Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White. Hierdie selfde Jesus sal weer kom. Galileese manne, waarom staan julle en kyk na die hemel? Hierdie Jesus wat van julle opgeneem is in die hemel, sal net so kom soos julle hom na die hemel sien wegvaar het. Handelinge hoofstuk 1 vers 11. Die engele wat na Christus se hemelvaart op die Olyfberg getalm het, het die belofte van sy wederkoms aan die disippels herhaal. Hierdie Jesus wat van julle opgeneem is in die hemel, sal net so kom soos julle hom na die hemel sien wegvaar het. Kosbaar was hierdie belofte inderdaad aan daardie bedroefde disippels dat hulle Jesus weer sou sien, wie deur hulle almal baie geliefd was. Kosbaar is ook hierdie belofte aan elke ware volgeling van Christus. Niemand wat Jesus werklik liefhet, sal spyt wees dat hy weer kom nie. Jesus kom, maar nie om na die wee van die mensdom te luister en die skuldige sondaar sy sondes te hoor bely en om vergifnis tot hom te spreek nie, want elkeen se saak sal dan vir lewe of dood beslis word. Diegene wat in sonde geleef het, sal vir ewig sondaars bly. Diegene wat hulle sondes aan Jesus in die heiligdom bely het, hom hulle vriend gemaak het en sy verskyning liefgehad het, sal kwytskelding vir al hulle sondes hê. Jesus kom soos hy na die hemel opgevaar het, net met bykomende pragt. Hy kom met die heerlikheid van sy Vader en al die heilige engele saam met hom, om hom op sy weg te begelei. In plaas van die wrede doringkroon om sy heilige tempels deur te steek, sal 'n kroon van verblindende heerlikheid sy heilige voorhoof versier. Hy sal nie 'n eenvoudige naadlose kleed dra nie, maar 'n kleed witter as sneeu, van verblindende helderheid. Jesus kom, maar nie om as 'n wêreldlike vors te regeer nie. Hy sal die regverdige dooies opwek, die lewende heiliges in 'n glorieryke onsterflikheid verander en saam met die heiliges die koninkryk onder die hele hemel neem. Liewe jong leser, soek 'n deeglike voorbereiding om Jesus te ontmoet, sodat jy, wanneer hy verskyn, met vreugde kan uitroep: Kyk, dit is onze God op wie ons gewag het, dat hy ons kan verlos. Jesaja hoofstuk 25 vers 9. Die ewige lewe sal dan joune wees, en jy sal saam met Christus sy heerlikheid deel, altyd sy glorieryke goedkeurende stem hoor en sy lieflike persoon aanskou.